Hi allemaal, welkom terug bij Actief Kinders. Nee? Nee, allemaal niet. By my Jy kan nie vir my so uitlag nie. Jammer. By my is een active kids waar ons belê in jou toekoms. Yes, waar ons in jou toekoms belê. My naam is Michelle en ek is so opgewonde dat ek weer eens terug is met julle en dat ek Afrikaans vandag praat met my maatjie wat my so uitlag. Ek is jammer. Hi maatjies, welkom terug. En ek is so opgewonde om terug te wees. My naam is Monique Adams. En ek het gehoor die tema vir die week is speelgoed. Yes, en vandag leer ons oor poppe. Micheline, het jy poppe gehad? Ek het. Wat jy groot gehad? Ek het so groot pop gehad, maar ek was altyd bang vir haar. Hoekom? Want sy was langer as my. En ek was like net so kort. En maar ek het altyd En ek het haar so sy was nie swaar nie, maar sy was net baie werk. Ja. As ek moet haar hare kam en haar naam was Angelina. Is dit? Ek het jou pop gehad. Ja, ek het nie. Ek het net een pop gehad en dit was like 'n lappop wat soos 'n spook gelyk het soms met like lang spookpop wollerige hare. Ek weet nie, ek dink my ouma het dit in haar stoorkamer gekry en toe ek dit gegryp en dit gevat. En ek het so lekker met daai poppetjie geniet. Sy het nie 'n naam gehad nie. So dit is die enigste pop wat ek gehad het, maar ek sal nie sê ek het met poppe groot geraak nie. Wel, daar was 'n ding wat my ma in ons huis gehad het. Dit was 'n lang giraf wat uit hout gemaak is. So ek sal dit was my lengte, bietjie langer as ek. As ek dit altyd vat en met 'n dans. Ja, so daai was my poppe eintlik in my leeftyd as 'n babatjie, as 'n kleintjie. Ag, dit is so cute. Ek onthou, my pa het vir my ek ken nie of julle ken nie, maar hy Teletubbies. Ja. So hy het vir my die wat was die geelse naam? Dit was nie Paul nie, dit was la ting Tixie la Paul. Ek dink dit was Paul, die pink ene. En as ek altyd Teletubbies kyk, het ek vir Paul hier op sy antennetjie gevang en so rondgeswaai en vir hom geteken met die koutjies en op die TV ding op sy maag gedruk en gehuil as hy TV nie gespeel het nie. Maar wat ek 6 jaar oud geraak het, toe my ouers vir my 'n koek gebring. Ja. En daar was 'n pop. So die koek het gespeel as die pop se rok. Toe was die pop daar. En toe ek nou die pop uithaal, die pop het nie bene nie. Dit was baie dramaties, traumatizing vir my. Ek het geskree en gehuil, was die pop se bene. En sy was kaal. So vir my 6-jarige of my 5, hoe oud was ek by tyd? Ek was baie wat? Wat gaan hier aan? Maar ja, nou toe hy is Monique en Micheline, so stories. Maar ek wil net julle herinner, julle kan ons elke maandag tot vrydag om 9:00 op ons MyZone en Facebook bladsy vir ons kry. Dis reg. Yes, en ons wil ons maatjies Innovations dankie sê vir hierdie wolkies. Gemaklik. Baie gemaklik. En as jy enigiets nodig vir jou partytjie, maak seker om hulle e-pos te stuur op info@kickstart.com. Maar vandag is Woensdag. En dis vir die Afrikaanse dag nie? Dis wat nog? Dit is ook storytyd. Maar ek weet voordat ons storytyd gaan doen, moet ons 'n liedjie sing. En hy liedjie is Wili Wali. Ken jy sy hou van hy song? Ja, nee, natuurlik. Okay, ons sal hy liedjie sing. As jy gereed, maatjies, ek is reg. As jy reg. En 'n 1 en 'n 2 en 'n 1 2 3. Wili Wali, die appel van Charlie. Tjoef, tjoef, vallei af. Wili Wali. Wili Wali, die appel van sy balie. Tjoef, tjoef, vallei af. Wili Wali. Maar ja, nou toe. Maak julle reg vir storytyd, maatjies. Ek love dit as Zoey en Zacky storytyd met ons het. Ek van hulle stories is altyd die beste. Hulle is en hulle is so kreatief. Ja, maar nou toe kom ons gaan vir storytyd. Geniet dit.
wou nie hy gesê het nie. Ek wou net gesê, hallo, gaan het met jou, dit gaan goed, dit gaan wonderlik, ek is bly. Hallo, gaan het met jou, dit gaan goed, dit gaan wonderlik, ek is bly. Hooray! Hi maatjies, Hallo. welkom terug by Storytyd. Ja, Zacky, vandag gaan ons oor poppe praat, nee. Poppe, regtig? Ja, van die tema vir die week is speelgoed. Okay. Ja, so ek gaan vir julle 'n storie vertel. Ek dink jy weet dit almal, maar ja, ek gaan net dit vir jou weer vertel. Okay. So, daar was 'n meisiekind, haar naam was Susanna, nee. En sy het, toe sy verjaar, wou Susanna 'n pop gehad het wat soos haar gelyk het, want sy het net 'n selfe pop wat gesien, 'n selfe pop in die winkel wat soos haar lyk. Maar Susanna was teleurgestel van haar ma het gesê, sy gaan eers die pop kry as sy goed slag en as dit haar verjaarsdag is. En Susanna was baie ontstel die dag. Regtig? Ja, so weet jy wat Susanna gemaak het? Wat het sy gemaak? Sy het toe vir haarself beloof, as sy alles doen wat haar ouers vir haar sê, gaan sy die pop kry. En as sy ook goed slag en vroeg slaap, laat sy in die oggend kan weer opstaan vir die skool en petitsfees vir die skool, gaan alles reg wees en okay wees. En weet jy, Zacky, Wat? Hy was die laaste pop in die winkel. So Susanna was baie opgespanne en sy was bang dat hy pop weg was. Regtig? Ja. So toe hulle uit die winkel, voor hulle uit die winkel uitgaan, toe kyk sy net die pop en toe het sy al goodbye gesê vir die pop, want sy het gedink, sy sal nie weer die pop sien nie. Maar, toe het Susanna se ma vir die man wat in die winkel werk gesê, hou dit tog vir my uit asseblief tot die 17de September, want dit was Susanna se geboortedatum. Regtig? En sy het nie geweet wat haar ma gedoen het nie. Van haar ma het soveel vertroue in haar, dat sy geweet het, klein Susannatjie gaan goeie merke kry vir die kwartaal. En toe gaan hulle huis toe, en toe kom die ma vir haar net lekker pakkies, en vir haar te sê, vir haar te bemoedig, dat sy die pop gaan kry. En nadat sy die week skool toe, want dit was net 'n week oor voor die kwartaal geëindig het. Ja. En Susanna het seker gemaak, sy het al die toetse geslaag, en dat sy altyd betyds by die skool is, en dat sy haar tas en haar kosblik altyd in haar sak en sit en nie by die skool vergeet nie. Ja, en toe het sy baie uitstekende merke gekry. Regtig was sy 'n A+student? Sy was 'n A+student en sy was die eerste uit haar hele graad. Regtig? Ja, en Susanna se ma was so bly, want toe hulle die prysuitdeling gehad het sy al die trofees gekry. Ja, ek wil ook so slim soos Susanna raak. Dink jy ek kan ook slim soos sy raak? En dan kan oupa vir my die bol koop wat ek so oor gehuil het. Natuurlik, ja, Zacky. Okay, maar ek wil nou my boeke vat. Nog nie. Okay. Ek sê net gou die laaste part. Okay. En toe het 'n paar maande verby gegaan en toe was dit haar birthday en toe het Susanna se ma gou winkel toe gehardloop en vir haar net nie een nie, maar 2 poppe gekoop. Ja. Wow. So dit wys net as jy gehoorsaam is en as jy doen wat die ouers sê, dan kry jy jou pop en alles wat jy wil hê, maatjies. Dis reg, wow, ek het hierdie storie baie geniet en dit het my gemotiveer om my boeke te vat en 'n A+student te word. Hi, tog Zoey, ek het hierdie storie baie geniet. Dankie, Zacky. Maar ja, nou toe, ons moet nou gaan, maatjies, ons sien julle weer nou. Bye! Ek kan nie wag om ook 'n pop te kry.
Monique. Storytyd met hy twee is altyd die beste. Dit Ek was- lag altyd en ek geniet my so gatte uit Monique. Ek doen, ja, en ek kry nie genoeg van hulle nie. Sê my tog, ons sien hulle weer. Ja, most definitely. Nou, Nou, Vandag? weer. Nou gaan ons onmiddellik draai ons terug en dan Joeten. gaan ons weer Zoey en Zacky toe. Laat hulle ek kan nie wag om Zacky se cool feit te hoor vandag nie. ja, ek sien ook uit daarmee. So geniet hulle. Geniet dit. Geniet dit. Hallo, gaan met jou. Dit gaan goed, dit gaan wonderlik. Ek is Hoeray! Hallo, gaan met jou. Dit gaan goed, ek is bly, ek gaan wonderlik. Hoeray! Hi maatjies, my naam is Zoey. Ek kan nie wag. Maar Nee, ja, ek moet Zacky. myself. Jammer. Hi maatjies, my naam is Zacky. En ek kan nie wag om nog 'n dag saam met julle te kuier nie. Vandag gaan so lekker wees. Want ons tema vir die week is speelgoed. Julle wonder seker waar Zacky is. Hoor van my Zoey. Maar moenie stres nie, hy is okay. Hy is nog besig met sy lesse by die MyZone aanlyn skool by ons gunsteling juffrou. Hy geniet homself gate uit en julle gaan ook vandag saam met hom lesse hê. Zoey, vandag gaan alles oor een van my gunsteling speelgoed, my rugbybal, maar ook my sokkerbal en my netbal en al die verskillende soorte wat mens kry. Dis tog waar nie? Ja, maar ek dink ons moet vandag oor poppe praat. Maar wanneer praat ons oor my balle? Ons gaan môre of seker volgende week Woensdag oor dit praat. Okay, dis fyn. Ja, maar wat is jou gunsteling pop? Hulk, ek hou baie van Hulk en Spider-Man. Regtig? Ja, Hulk is wanneer hy kwaad raak, hy raak so groot en kwaad en sy spiere en hy raak groen wat die beste part is ooit. Hy is so groot, maar hy kan van een plek tot die ander plek baie ver spring. Wow. Ja, en Spider-Man, ek hou daarvan van hom, van hy kan mure klim en daar kom like webs uit sy vingers uit. Dit is super wonderlik, Ja, Zacky. en wat is joune? Ek dink dit is seker Snow White of wat is die goed se naam? Nee. Watter kleur is ek? Wow, daai irriterende meisie met hy stemmetjie wat so baie sing. Nee, Zacky, moenie so sê nie. Sy is glad en al die irriterend Okay, maar nie. sy het mooi vriendinne. Ja, en sy het lekker goue hare en sy is pink soos my. Of sy hou altyd van die kleur pink en Barbie is my gunsteling pop. Ja, is dit net Barbie wat jy van hou? Ja, en ook Snow White van sy het van die dood af opgestaan. Met 'n sinkie van haar ouetjie. Nee, dit was net die prins wat vir haar gehelp het. Ja, en toe het hulle mos gaan getrou. Yes, hulle het. En sy het mooi swart hare gehad en ek hou van haar blou rokkie met die geel ook bietjie daarbey. Ek hou ook van Tarzan. Ooh, Ja. daai wat so rondspring in die bos. Hy bly saam met diere en 'n jaguar het hom groot gemaak. Wow. 'n Swart jaguar. Ja. En ek hou ook van Tinkerbell, van sy vlieg in die lug rond en sy help al die mense uit in haar gemeenskap. Ja, ek gaan nie lieg nie, sy's baie oulik. Ek het 'n crush op haar gehad. Ag, Zacky, wie gaan nie 'n crush op Tinkerbell het nie. Maar ja, weet jy nie, vandag doen ons goed 'n bietjie verskillend. Ek gaan die cool feit vandag sê. Maar Zoey, Wat? jy weet ons sing altyd 'n liedjie. Nie een van my poppe het liedjies nie en dis net jou een pink pop wat 'n liedjie het. So ek dink ons moet nou I'm a Barbie girl Ja. in a Barbie world. Ja.
Maar okay. Ag nee, Zacky, Susa. Okay, Is jy reg? Ja, ek's reg. My maatjies is reg. En 'n 1, en 'n 2, en 'n 1, 2, 3. I'm a Barbie boy. Nee, Zacky, jy mag dit nie so doen nie. Jy moet dit reg sing. En ek dink ons moet maar freestyle in Afrikaans. Maar ek is 'n Barbie boy. Ek's 'n Barbie girl. In 'n Barbie wêreld. Ek leef in 'n plastiek. Fantasties. Jy borsel my hare. En jy kan my Ja, sy ken ook nie die song nie, ouetjies en meisies. Skaam jou, Zoey. Maar weetie, ons gaan oefen en vir hulle ordentlik volgende keer sing. Ja, okay. Maar weetie, wat die tyd is nou? 'n Skoolfeityd. Yes, 'n skoolfeite. Weet jy dat Barbie oor die 50 episode op YouTube het? Regtig, en ek het gehoor sy is eintlik 500 jaar oud. Ja, sy is. Is sy regtig? Okay, julle moet dit Google en vir ons môre kom vertel. Ja. Maar Zoey, ek dink is dit tyd vir my huiswerk. Jy moet my nou gaan help met wiskunde. Ag, as jy in die klas kon geluister het. Okay. Ek gaan vir ouma en oupa sê. Sorry. Okay. Ek gaan jou help. Okay, maatjies, ons sien julle môre weer. Sien julle môre. Bye. Ek sal jou nie help nie. Ouma. Monique, Ja, weer eens. Ek het nie woorde nie. ek het ook nie weer woorde nie. Hulle het soveel pret gehad en hulle steel sommer die woorde uit my mond uit. Maar Micheline, soos gewoonlik, ek is baie jaloers as hulle soveel pret het en ons sit net hier so of Ja. jy weet, ek luister net na jou stories. Nie om te sê dit is boring nie. Seker is vervelig. Nee. Vriende, hoor julle daar? Maar ja, Maar, nou is toe, ons tyd eens om pret te hê. Dis reg, ja. So aangesien ons vandag oor poppies gesels, het ek gedink ek en jy kan verskillende poppies, maak nie saak of hulle almal is poppies of ons nou op TV vir hulle sien. Ja. So ek gaan hulle verduidelik of hoe hulle lyk. Hulle is 'n beeld en dan moet jy raai wat is die tipe pop Poppie se wat jy naam nou. of ja. Okay. Okay, is jy reg? Ek's reg, ja. Okay. Gaan ek eers? Ja, gaan jy. Okay. So hierdie pop het goue hare. Sy trek altyd mooi aan. Sy bly in 'n groot huis. Sy het 2 vriende en sy is lekker maar soos 'n model. En sy trek pink aan. Ek dink jy weet wie dit is. Is dit Barbie? Yes, dis Barbie. Okay, nou is dit my turn. Okay, die pop is uit hout gemaak. Hy lieg, as hy lieg, groei sy neus. Ooh, ek ken. Wie is die pop? Dit is Pinocchio! Okay. Hierdie pop het lekker wit tande en hy is groot en hy is pers en hy is lief vir al sy maatjies. Ek ken, ons sing altyd sy liedjie, so, is Bonnie. Okay, hierdie pop is geel, hierdie pop hou baie van heuning, en jy sal nooit hierdie pop sonder sy rooi crop tops jersey sien nie. Wie is die pop? Dis Winnie the Pooh! Yeah! Okay, ek geniet dit soveel. Hierdie pop is geel. Okay. Hy het gatte in sy vel, of hy het gatte altyd. En hy het altyd 'n bruin broekie en hy lag altyd. Okay. Ja, hy het mooi groot wit oë. Is dit SpongeBob SquarePants? Dit is Oliver under the sea. SpongeBob SquarePants! Okay, moet ons nog weer een? Ja, jy kan die laaste een doen. Okay. Hierdie pop is 'n pragtige beeldskoon pop. Sy is blond. Sy dra 'n blou prinsesrok.
sy praat, sy kom goed oor die weg met diere, sy praat met diere, so wie is hierdie pop? Dit is Cinderella. Ja, jy's reg! Ons ken ons poppe. Ek is so trots op ons. Ek het soveel pret gehad, Ek Monique. het Micheline, maar die pret eindig nie hier nie. Wow, ek het gedink jy gesê dit eindig hier son. Ek het Ja, amper nee. ontsteld geraak. Van ons moet 'n draai by juffrou Moet se gaan. Yes! Dit is nou tyd vir ons aanlyn les, week 23, lesie 3. Of is dit lesie 1? Nee, dit is lesie Lesie 3. 3. So geniet dit vir die laerskool ouetjies. Totsiens. Yes. Ons is nie totsiens nie, maar ons sien julle nou. Yes, kom ek sê vir dit in Engels, dit is week 23. Week 3. No. Nee, Week maatjie. 23, lesson 3 for Yes, the pre-primary learners. Yes. Julle se oë is so mooi, ek word te mekaar. Maar Sien julle geniet nou dit, pre-primary learners. Welcome to My Zone Online School. My name is Teacher Mutsa. Get your education booklet in our daily newspaper, street sales, or at your school every Monday to Thursday for pre-primary up until grade 3. The lessons are for listening or watching online. Inside the newspapers, there is an insert of the lesson booklet. Please cut the top of the lesson booklet with a pair of scissors and fold it for ready to use. But there is more. We are also available on our online platforms, My Zone and Zacky Facebook pages, and in addition, our website, Zacky Online. Hello everyone and welcome to My Zone Online School. My name is Teacher Mutsa and thank you so much for joining me today. Our theme this week is My Home. And before we get into any lessons, boys and girls, we need to sanitize. Remember, if you don't have sanitizer, that's okay. You can use soap and water. So we're going to start by rubbing inside. Very good. Round and round our hands, in between our fingers, on our wrists, and our fingertips too. Make sure your hands are dry before you touch anything else. For today's lesson, we are going to be doing the number 4 and drawing. Now, boys and girls, we are going to start our lesson on page 22. On page 22, we are going to circle all the 4s we can see with a green color. Now there are many 4s, so you have to use your finger and look carefully for all the 4s. Let's try and do an exercise together on the board. So we're going to practice looking for the 4s. We know that the number 4 is drawn going down, stop, across, lift up your pencil, and down. So that's the type of number we are all going to be looking for. I can see one here. There is a 4, so I'm going to circle it with my green chalk. You need to use your green color. And make sure when you circle, you don't touch any other numbers. Now I'm done. Let me look for another 4. Yes, I have found another 4. So I'm going to circle it. And when you're circling, boys and girls, you don't need to rush. If you need to stop during your circling, that's okay too. Just so long you continue and not lift up your pencil.
And I see another one here. So I'm going to circle it as well. So I'm going to take my time going round. Remember not to touch other numbers and to finish where you started. And it looks like all the 4s on the board are circled. So this is exactly what I would like you to do. Make sure you don't touch any other numbers and circle slowly. When you're done with all the 4s, I want you to check please with your finger to make sure that you didn't miss any of them, or if you circled the wrong number. Now, when you're done with that one, you're going to move on to another exciting activity on page 23. On page 23, you are being asked to draw 2 different houses and talk about them with either your teacher or a parent. Now this one is going to be very interesting because there are many different types of houses. I have 2 different types of houses on the board and I want us to talk about them. The first type of house that I have is called an igloo. Everyone, let's say igloo. Igloo. Well done. Now an igloo is a type of house that is built where it's very, very cold because an igloo is made up of big ice blocks. So whenever there is a cold place, they can't build a normal house like you and I live in. They need to use the materials around them. And so because ice is cold and made up of snow, it's easier to build the house. Inside the igloo is very, very warm. So an igloo can only exist in cold, cold places. So this is one of the houses. Another type of a house is called a hut. Hut. Now a hut is different from an igloo because a hut is built in places that are hot. They don't have any ice, but they still need a house. So a hut is made up of straw, which is the grass, the long one we see. Then they use mud, and then after that, they also use sticks. So a hut can be found in hot places. And you will never see a hut in a cold place because remember, people use materials that are around them. So the hut is normally found in very hot places, and then the igloo is found in cold places. Both of them are types of houses. So I want you to draw your own types of houses. Remember, some houses are many and put together, others are big and others are small. I want you to make sure that your 2 houses are very different and even color them different colors. Take your time with this one. Ask your parents or an adult about what other houses there are out there. I'll see you soon after the advert break. Do you have children in the age range of 5 to 6 years and want to participate in our school booklet program? Please contact us on 081 74 3759 and we will put you on our distribution list for the attention of pre-primary schools. Topics include family, summer, culture, traditions and houses, transport and communications, occupations, autumn and more. We distribute countrywide in over 7 different languages. Boys and girls, we have now come to the end of our lesson and I hope you had fun. I know I did. Remember, if you don't know what to do, that's okay. You can always ask for help. Just make sure you end up finishing your activities by yourself. Now that we are done with our lesson, we need to make sure our hands are sanitized. If you don't have sanitizer, you can use soap and water. We will start by rubbing inside, around our hands, in between our fingers, on our wrists, and our fingertips too.
Make sure your hands are dry before you touch anything else. I wonder though, I haven't seen Sashi the whole day and I want him to help us to sing goodbye. Sashi, Sashi. Oh, there you are, Sashi. Are you ready to say goodbye to our friends? Wonderful. Goodbye, goodbye. It's time to say goodbye, goodbye, goodbye. It's time to say goodbye. Bye. Our online school will help you along the way. Find us at www.zoshi.online and download the booklet. Follow us on Facebook to never miss a video. Subscribe to our Zoshi Telegram channel if you want to receive daily updates. Proudly sponsored by the Ministry of Education, Arts and Culture, Namibian Community Trust, UNICEF, My Zone Online School, Amos Meerkat Syllabus, and Capricorn Foundation. Wow. Teacher Mutsa is net die beste. Ek love, geniet love, haar love. lesse altyd, soos julle dit geniet en ek weet julle stem saam. 100%. Dit is so waar, Micheline, Juffrou Mutsa. Ons geniet jou en ons is baie lief vir jou. Ja. Maar Klompies, nou soentjies. is dit tyd. Nee, Laat ek dat- wil nie worry, Maar ons moet ons huiswerk gaan doen. Nee, ek Die wil huiswerk wat nie. Teacher Mutsa vir ons nou gegee het, moet ons dit gaan doen. Maatjies, ek het nie krag nie. Praat asseblief met haar. Maatjie. Wag, sien ons mekaar, sien ons hulle weer môre? Nee, ons kom weer terug môre en ons doen dit weer môre. In Engels. In Engels. Anders is jy baie Engels gepraat vandag. Ja, Maar nee. Maatjies, stay, Ja. Daar is sy, daar gooi sy die Engels uit. bly veilig. Sanitize altyd julle se hande en bly in die huis. Van hierdie corona is buite. Dit is buite, so julle moet julle mooi oppas. Asseblief, So van maatjies. myself, Monique Adams. En Micheline. En die MyZone span hier by Active Kids. Ons sê Totsiens. Tot Vir volgende nou. keer. môre sien ons mekaar. Watch it.